Dis wonderlik dat jy weer by ons ingeskakel het by ons oordeenking vandag. Ons gesels oor vervulling van die Heilige Gees en vandag se gesprek gaan oor gehoorsaamheid. Oswald Chambers het gesê die hoogste mate van spiritualiteit is nie ekstase nie, maar is gehoorsaamheid. Kom ons kyk wat sê die woord van die Here. Johannes 14 vers 15 sê: As julle my liefhet, sal julle my opdragte gehoorsaam en ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander raadgewer stuur om vir altyd by julle te wees. Gehoorsaamheid aan God se woord en ons praat oor vervulling van die Heilige Gees. As jy dink aan 'n ervare vleenier, hy kan hoe ervare wees as daar giere weer is en hy luister nie na die raad van die lugverkeerbeheer of na die skerms, die radars wat hy moet lees nie en hy volg maar sy eie manier van 'n ding doen. Is daar 'n baie goeie kans dat dit op 'n ramp sal afspeel. Sien, God se woord kom en bring lewe in ons harte en dit bring wasdom vir ons gebrekkige pogings. So as ons in gehoorsaamheid gaan en sê Here, maar ek wil doen wat U woord sê. Ek wil nie dit net lees nie, maar ek wil dit begin doen. Ek wil dit uitleef sodat ander mense God se heerlikheid kan beleef, sodat ek hierdie hoogste vorm van spiritualiteit kan bereik. En dis my gehoorsaamheid aan God se woord. Ek wil graag saam met jou bid en mag jy vandag iets gaan doen en ervaar oor hoe die Here deur sy woord met jou praat. Ek bid graag saam met jou. Here, baie dankie dat ons U woord kan lees en ons weet dat U Heilige Gees ons lei. Maar Here, dat ons meer sal doen as net lees, dat ons gehoorsame daders van U woord sal word. Stuur ons vandag uit, Here, as daders van U woord in Jesus naam. Amen. So gaan word vandag 'n dader van die woord en mag die Here jou baie ryklik seën. Dankie.